Jou daaglikse CLF inspirasie. Dankie Here. Geseënd is die mense wie se oortredinge nie gestraf word nie en wie se sonde vergewe word. Romeine 4 vers 7. Nie alle mense wat sondig word vergewe nie. Elke mens op aarde doen een of ander tyd verkeerde dinge. Sommige mense sondig, maar hulle vra nie vir die Here om hulle te vergewe nie. Hulle het nog nie hulle harte vir die Here gegee nie en daarom word hulle nie vergewe nie. Die Here se vergifnis is alleen vir sy kinders en as ons berou het oor ons verkeerde dade. Ons teksvers sê dat mense wat deur God vergewe word, geseënd is. Wat beteken dit dan om geseënd te wees? Dit is as God vir jou sorg en dit goed gaan met jou. As God ons seën, dan weet ons hy is altyd by ons, al gaan dit ook hoe swaar met ons. Die Here is lief vir ons, daarom seën hy ons en kan ons gelukkige mense wees. Kom ons bid saam. Dierbare Here, dankie dat U my sondes vergewe en vir my seën. Amen.